Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand en baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid vanaand. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en dat julle reg is vir hierdie aand wat voorlê. Kom ons sluit hierdie dag en hierdie week af met 'n gebed. Vader, verskriklik dankie dat ek vir my boeta en sissa kan bid. So baie dankie vir hierdie dag asook die week wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, dankie vir alles wat ons kon doen vandag. Dankie vir die wat kon rus inkry en dankie, liewe Here, dat ons gespaar is om te kan doen wat ons geroep is om te doen. Vader, ek bid vir my boeta en sissa wat die voorreg het om te kan gaan slaap vanaand. Mag hulle goeie rus ontvang. Nie net vanaand nie, maar in die aande wat voorlê die naweek. Ek bid vir 'n soete nagrus vir elkeen. Ek bid dat die hand van kalmte oor elkeen sal wees. Vader, mag hulle rustigheid ervaar in hulle gedagtes en in hulle harte. My gebed is ook so, Here, dat niks, maar niks hulle nagrus gaan kom steur nie, in Jesus Christus naam. Vader, vir hulle wat hierdie naweek kan rus, liewe Here, bid ek dat hulle die stof van hulle voete sal kan afskud, dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week se werk. Ek bid dat hulle rustigheid en kalmte sal beleef daar waar hulle hulle self bevind. Ek bid, Here, dat hulle sal kan uitrus hierdie naweek en mag hulle herlaai word van dit wat hulle so uitput in Jesus Christus naam. Liewe Here, vir die wat werk oor die naweek en vir die wat werk in die aande wat voorlê. Ek bid, Here, dat hulle geseën sal wees met deursettingsvermoë en uithou vermoë. Ek bid vir goeie moed. Ek bid, liewe Here, dat hulle versterk sal wees. En Vader, dankie. Dankie vir die voorbeeld wat hulle stel. Dat ten spyte van dat dit 'n naweek is, ten spyte van dat dit 'n aand is, die ure, die tye, liewe Here, kies hulle nog steeds om te werk, om vir hulle 'n lewe te bou en vir hulle geliefdes te voorsien. Liewe Here, ek weet dat daar is 'n seën wat op hulle rus, soos hulle nooit sal kan besef nie. Liewe Here, daar is deurbrake wat vir hulle wag, deure om oop te gaan, wat hulle nooit sal verwag nie. Mag dit so wees in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir Sondag se dienste. Liewe Here, mag elke byeenkoms geseën wees. Ek bid dat U elke prediker sal salf, liewe Here, met 'n woord wat uit U hart uitkom, 'n woord wat op vrugbare grond val. Liewe Here, wat harte sal verander en lewens aanraak. Ek bid, liewe Here, vir elke aanbiddingsspan, die liewe Here, die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkom, mag dit 'n soete geur in die koninkryk loslaat. En ek bid in Jesus naam, dat hulle die gemeente sal kan inlei, liewe Here, met hulle sang en met hulle instrumente. Die gemeente sal lei in die diens en in die woord. Vir elkeen wat 'n diensplig het in en om die kerk, Here, bid ek dat hulle sal weet, dat hulle weet, dat hulle weet, U oog mis niks wat hulle doen nie. U is trots op hulle en U sê, welgedaan, goeie en getroue dienaar. Ek bid dat hulle sal weet, daar is 'n seën wat op hulle rus, en liewe Here, ek bid dat U asseblief U hand oor hulle sal hou. Vader, ek bid vir elke aktiwiteit wat vanaand gaan plaasvind by kerke. Liewe Here, ek bid vir lesings wat aangebied gaan word, vir Bybelskool, liewe Here, vir kursusse, bid ek, Here, dat dit op so 'n vlak bedien word, dat elkeen iets daaruit sal kan vat en hulle eie maak. Ek bid, liewe Here, dat iets oopgebreek sal word in hulle gedagtes. Liewe Here, vir Bybelgroepe, Bybelstudie, selgroepe, bid ek, Here, dat die woord wat bedien word, op 'n vlak sal bedien word, dat elkeen sal iets kan vat en hulle eie maak. Laat U Heilige Gees die boodskap oopbreek in die naam van Jesus. En ek bid dat U asseblief elke vertrek sal vul met U teenwoordigheid, aanlyn of fisies. Vader, dan bid ek vir beskerming deur hierdie nag vir elke een. Ek bid vir beskerming deur die naweek en dat U elke persoon sal veilig hou by hulle kerk Sondag. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Vir julle wat kan gaan slaap, julle moet baie, baie lekker slaap. Vir julle wat moet werk, baie, baie sterk en onthou, Jesus is trots op julle. Geniet julle naweek en natuurlik as dit die Here se wil is ek maandagoggend weer terug met 'n gebed. Tot dan, totsiens almal, mooi bly.